Nou kyk, hierdie is die ding van Ritmies met Etienne. Ons gaan nie elke keer in 'n vertrekkie sit of voor 'n skermpie sit nie. Nee. As die ding opkom, gaan ons gaan daaroor praat, want dis net soos die lewe. Dinge kom op. Nou ja, wat het opgekom, daai ding? Ek is so bly jy vra my. En dankie dat jy dit vir my moontlik maak om met jou hieroor te gesels. Maar daar's sekere goed in die lewe wat net uitwerk. Ag man, dit maak nou nie saak hoe jy dit aanpak nie. Dit maak nie saak wat jy daarvan sê nie. Dit maak nie saak wat jy dit eers noem nie. Die goed werk net uit. En dis fantasties. En al wat ek en jy moet aanleer is, ons moet aanleer as die dinge so lekker uitwerk. Man, kry jou surfboard, klim op daai golf en ry hom tot op die strand. Want as jy dalk die golf mis, dan moet jy die ding van voor af kry uit. Dan tweedens, daar's dinge wat jy moet harder werk aan om dit te laat uitwerk. Nou, ek en jy kan ure en ure hieroor praat. Dis byvoorbeeld dinge soos in jou besigheid, in jou verhouding met ander mense, in jou huwelik, in jou finansies. Daar is goeders wat jy moet effort insit om dit te laat werk. So, party goed werk van self uit. Twee, party goed moet jy 'n bietjie werk aan. En dan derdens, hier is die les. Dis hoekom ek stil gehou het. Dis hoekom ek hier in die wind staan onder die boom. Hey, daar's sekere goed wat net nie uitwerk nie. Alle mapsticks man. Ek en jy gaan partykeer uit ons pad uit en ek gaan een voorbeeld vir jou noem. Daar's partykeer vriendskappe. Dit werk nie. Dit werk nie uit nie. Maar jy karring en jy karring, okay, jammer dat ek sê jy, ek karring en ek grawe en ek hoop en ek probeer en op die einde van die dag is ek die teleurgestelde ene. Ek meen, hallo, as jy nie van wind hou nie, moenie soos ek hier langs die pad stop onder 'n boom gaan staan en nou in die wind gaan staan nie. Bly uit die wind uit. Daar's sekere toksiese verhoudings wat jy liewer nie met hard aan werk nie. Moenie probeer en forceer om te kyk of jy dit nie kan laat werk nie. Jy gaan probleme vir jouself veroorsaak. Ja, as ons nou wil bietjie geestelik raak. Jesus sê op 'n stadium vir die mense, hy sê, as jy in Jerusalem kom, nê, maak soos die mense van Jerusalem. As jy in Egipte kom, maak soos die mense van Egipte. As jy in Kaapstad kom, maak soos die mense van Kaapstad. Moenie kom probeer om die kultuur van die mense te verander nie. Maar die drie goed, en ek is amper klaar gepraat met jou, hierdie drie goed, baie belangrik. Nommer 1, die goed wat werk. Wees dankbaar, ry die golf, gaan saam met dit. Die goed wat jy weet, ek moet ekstra werk hier aan. Hey, fokus op dit, sit jou alles in wat jy kan. En die laaste ene, daai goed wat nie uitwerk nie, in die naam van die Here wil ek jou mooi vra, vir jou eie beskerming, vir jou eie onthalwe, goed wat nie werk nie, stap weg van hulle af. Jy gaan nie oor 2 jaar en 3 jaar van nou af, gaan jy nie spyt wees oor jou keuse om weg te stap nie. Dis presies wat ons met Ritmies met Etienne wil doen. Ons wil met jou praat oor goed wat saak maak. Ons wil met jou praat oor goed wat 'n impak het. Ons wil met jou praat oor goed, stories wat 'n realiteit in ons lewe geraak het. So, help vir ons asseblief man, maak 'n draaitjie op www.etiennemare.co.za. Kyk wat ons doen, raak betrokke of gaan kyk op ons Facebookblad Ritmies met Etienne en raak deel van die Ritmies groep in die oggende. Of jy kan dalk as persoon sê, ek wil hierdie ding ondersteun, is 'n goeie saak. Jy kan regtig waar, want ons het nodig om die onkostes op die pad te dra, ons het nodig om ons kamera toerusting te betaal. Ek het 'n wonderlike mens en ek gaan haar naam noem. Eileen het vir my gehelp om kameras te koop en toerusting te koop om hierdie ding te doen. En ek moet haar terugbetaal. So asseblief tog help vir my. En om dit te kan doen, kontak vir my en hier onder op die skerm wat die advertensietjies nou so verby hardloop van hierdie verskillende maatskappye. So gaan jou nou ook daar verby hardloop, of as jy 'n individu is, jou naam, om te sê baie dankie dat jy betrokke is met Ritmies met Etienne. Ons wil graag 'n verskil maak in die lewens van mense. Onthou, iemand is lief vir jou. En ek kan vandag vir jou met vrymoedigheid sê, ek is baie lief vir jou. Jy moet lekker leef.